Omtrent die 2 weke Saterdag, 2 weke terug se Saterdag, die 8ste, het die gebeurtenis in Soebertsfontein hom afgespeel. Van 'n huis wat afgebrand het. Nou op die stadium is baie vroeg in die oggend. Dit het plaasgevind van omtrent tussen 7:00 na 8:00 toe. Baie van ons mense het nog geslaap. Ek myself en my man. En ons het wakker geword in mense wat gil, verskriklik gil en raas en roep vir hulp. En met die wat ons wakker word in dit, het ons ook maar net opgevlie, by die deur uit gehardloop in die rigting van waar die gil kom. En tot ons skok het ons gesien die huis wat onder vlamme is. En dit was nie lekker nie. Dit was nie 'n lekker gevoel om dit te aanskou nie. Want ek het nog nooit sulke groot geel vlamme gesien nie. Op daai stadium was daar nie 'n manier wat enige iemand kon in daai huis ingaan nie om die mense te help nie. Die mamie wat saam met die kinders in die huis was, het na die beste van haar vermoë probeer om die kinders, 3 kinders wat saam met haar in die huis was, te red. Maar sy kon nie. Sy het 'n manier gevind om by die voordeur uit te breek, sodat sy kan buitekant kom en hulp soek om haar kinders in die huis te kry. Maar het was te laat. Ons moes staan en toekyk hoe die 3 kinders in die huis doodbrand. En ek het in my toestand wat ek was, het ek teruggehardloop huis toe, my foon gaan kry en gedink vir wie bel ek eerste, met wie maak ek eerste kontak. En ek het op Jackie se nommer op WhatsApp het ek afgekom en ek bel haar. En maar toe druk ek af en ek kry toe weer die gedagte, maar ek moet die polisie moet ek in kennis stel. Toe het ek Hanneklip huise polisie gebel. Vir hulle gesê hulle moet asseblief so gou as moontlik moet hulle uitkom so by Swinton toe, want daar's 'n huis wat brand en ons vermoed dat die kinders van die mamie nog in die huis is. En ons het alles probeer. Daar's water gegooi, daar's van agter af probeer om by die huis in te kom om die kinders uit te kry, maar hulle kon nie. Nou my pa se Unief, hy was 'n brandweerman vir ongeveer 7 jaar. En met sy kennis wat hy het, het hy met 2 brandblussers daar aangekom. En op so 'n manier kon hulle die vuur onder beheer kry en dan verder blus met die water. Maar toe is jou kindertjies uit toe al klaar, het hulle nie meer gelewe nie. En nadat die 4 dood is en alles is oor en verby, die polisie opgedaag, hulle het die area as 'n crime scene kom verklaar en hom afgebind en niemand mag weer nader gegaan het nie. Forensies is gelaat kom, die liggaampies is kom weggevat en van daar af was dit 'n doodse stilte in Soebertsfontein. Want dit is 'n tragedie wat vir ons diep geruk het. Diep geruk het. Nog nooit het ons so iets beleef nie. En ek het gesê vir my is dit 'n verskriklike ding. Die tyd sal leer hoe ons daaroor sal kom. Want vir my is dit iets wat net in ander plekke gebeur. Groot stede byvoorbeeld en so. Maar ek het nooit gedink laat dit in ons klein dorpie sou kon gebeur nie. Nou die mamie as familie van my ma se kant af, die pa van die kinders is weer familie van my pa se kant af. En die vrou wat my pa mee getroud is, dis haar broer se kinders. En hulle het in my pa se huis het hy 3 kleintjies groot geword. So dit is nie maklik nie. En soos ek voorheen gesê het, in Soebertsfontein is almal eintlik familie van mekaar op een of ander manier. So dit was 'n baie harde slag vir Soebertsfontein. Die begrafnis was dan Saterdag gewees. Dit was 'n baie groot begrafnis
en daar was baie hulp van alle kante, uit alle rigtings. Selfs meneer Liebenberg was bereid om my helpende hand uit te steek. En ek wil vandag, wil ek vir hom baie dankie sê van die familie se kant af. Wil dankie sê vir diegene wat op die projek is, wat boodskappe gestuur het. Ek het vir Esmeralda gesê, sy sal nie weet wat dit beteken. Want hier is ons byvoorbeeld net werksmense, ons is net kollegas van mekaar. Maar in sulke tye is dit wanneer jy sien dat mense gee om. En dit is iets wat jou goed laat voel. So, dis maar dit. Dankie meneer Liebenberg. Dit is jammer nie, jy die weer gegaan hoor. Ons dink aan jou en jou familie in hierdie tyd hoor. Dankie baie, dankie meneer Liebenberg. Sorry julle. Dit was verskriklik. Net so 'n bietjie aan te sleep by werk toe. Om hierdie ou 3 klein wit kussies te sien en die ma wat nog heel verbrand is en sy moes nou ontslaan gewees het nie, maar hoe kan jy by die hospitaal bly en jou kinders word begrawe? Maar soos ek vroeër verneem het by Verity, sy is nou in Carries. Hulle moes haar gister in die water gesit het van die verbande, het heel geloop kleef in haar liggaam en sy is in verskriklike pyn. En is verskriklik om 3 kinders as 'n moeder aan die dood af te staan. Maar soos die woord van die Here sê, ons bedink die wee, maar God beskik. Elke sekonde, elke minuut in ons lewe is vir ons nie bekend aan ons nie. Meneer Liebenberg het my nou net so gevraag, net so spontaan praat. As ek nou moet praat oor die projek, het ek nogals baie te sê. En ek kyk al die dinge uit 'n geestelike oogpunt uit, want dit is wie ek is. Ek is in so 'n huis groot gemaak, so ek kan nie iemand anders probeer wees nie. Ek kyk al die dinge uit 'n geestelike oogpunt uit. En ek het vanoggend my ma net so lank boodskap gestuur. En baie eerlik was ek met my ma en vir haar gesê, ek kan nie meer, ek weet nie meer nie. Maar hoe meer ek wil opgee, hoe meer bedien die Heilige Gees my. Ek moet bly. En 'n mens verstaan nie die pad van die Here nie. Jy verstaan nie die manier hoe God met elkeen van ons so verskillende seisoene in 'n mens se lewe. En baie keer weet ons nie hoe om die seisoen te hanteer nie. Maar in die seisoen wil God reeds hê jy moet leer. In die seisoen wil God reeds vir jou bou soos die pottebakker wat hy is en jy is die klei. En hy wil jou leer wat dit is om selfbeheersing toe te pas, om lankmoedig te wees, om mekaar te verdra, soos wat die woord van die Here vir ons leer. En ek wil vanmiddag vir Louie en vir Dessie baie, baie dankie sê. Ons is nog nie waar ons wil wees nie. Maar ons is ook nie waar ons was. As ons kyk na November en December maand, is ons nie waar ons was nie. Ons gee nog elke dag babatreetjies. Maar ek dink, as ons stil sit en ons sien hierdie man wat God opgerig het. So ek sê, ek is altyd lief om vir Arno te sê, ek wens daar was baie Louis Liebenbergs. Want watter mens sal vir Namakwaland doen wat Louis en Tessie vir ons doen? Niemand nie. Elkeen was nog net daarop uit om homself te verryk. Baie, baie dankie Louis vir hierdie geleentheid wat jy vir ons bied as Namakwalanders. Hier is pensionarisse, hier is mense wat sieklik is, hier is mense wat kriminele rekords het, maar jy en Tessie het verby al hierdie goed gekyk. Alle kriminele rekords, alle siektes, alle omstandighede. Jy het verby die feit gekyk dat ons moet medies doen en ons moet alles doen. En jy het vir ons 'n kans gegee. En ek wil vandag vir julle baie, baie dankie sê daarvoor.
En ek sien hier's kindertjies ook. Ja. Ek dink net ons kinders het nog nooit die voorreg gehad om in myne te kom nie. En hulle drietjies weet nie vandag hoe bevoorreg hulle is om op diamantgrond te wees nie. Miskien is dit ook profeties, né? Ja, so baie dankie julle. Baie dankie Enrico. Enrico, jy het baie ingesit. Jy verdra baie. En namens die Kemp projek wil ons vir jou baie dankie sê. Ons het baie harde koppe gestamp met mekaar. Maar ek het, soos wat ek Vadersdag vir Louis, toe kom Vadersdag, 'n gelukkige Vadersdag sê op die groep, in my stilte leer ek baie by hulle toe. En ek wil vandag van die geleentheid gebruik maak om vir Enrico ook baie dankie te sê vir dit wat jy vir ons beteken. Die verdraagsaamheid. Oom Pens het een dag in die vergadering vir jou gesê, hy het hom so voorgeneem om vir Enrico sleg te sê, om hom in te sê. Maar dan kom Enrico met hy gesindheid. Sê hom, hoe het Oom Pens gesê? Ek is nou, ja, maar ja, Enrico het net hy manier, as jy daar is, en jy's boos en jy's nie lekker, dan bring hy jou met sy gesindheid, met sy geaardheid, bring hy jou af. En ek dink, die Here het net die regte mense by mekaar gevoeg op Louis en Tessie se pad, om 'n span saam met hom op te bou vir Namakwaland. Nie net vir hulle selfie, maar vir Namakwaland. Ek het nou genoeg gepraat. Dankie. Dankie. Sweet, raak in die mense hart, nee. Nou, jy kan maar net jou story vertel, nee. Ek is half ongemaklik nou. Nee, jy hoef glad nie te wees, jy ontspan net en sê dit van jou. Ok, stel jou net voor wie jy is. Okay, aangenaam kennis, ek is Daniel Keizer. Ek het met oom Louis gepraat oor Facebook en toe sê hy vir my, ek moet my goedjies pak, ek moet hier wees. Ek is hier, almal het my goed ontvang, ek help die manne uit, soos wat ons aangaan. Dis omtrent, en ek kan net weer eens baie dankie sê vir die geleentheid wat julle my gee. En dis omtrent wat ek kan sê. My naam is Monterey, ek is daar van die Weskaap. En ek kan vandag vir meneer Lubie baie dankie sê. En sy span, vir die geleentheid wat hy gebied het. Ek was eens op die tijd baie verloren gewees in die wereld. Daar was hy hoop gewees. Maar toe ek hier kom instap in die projekten, het alles geverander. Ek het my ook voorbereid gemaakt vir die project as gevolg van hoe dankbaar ek kan wees vir iemand soos meneer Louis wat vir my die kans gegin het. Ek het die dwelms het ek gelos omdat ek so 'n persoon net kan respekteer. En ek doen dit nou vir julle span en vir die Kemp project en vir hulle kinders en vir die span en meneer Louis se kinders. So baie dankie en ek bid elke dag dat ons sal saamwerk as span. Ek voel nou soos, ek is by die huis, daar in Nieuweris, wat 10:07, maar ek is eindelijk op by die werk. So ek is maar net dankbaar, meneer Louis Liebenberg, en al die sterkte voerend op die pad, en ek sal op my knieën bly. Nou, vertel ons nou eers, op wat se dwelms was jy nou? Ek het getik. Ek het eers by Dagga gebegin. Ek het eers by Dagga gebegin en Dagga toe het ek weer oorgegaan na pille toe. Dit is Mendrix tablette en ek het tip gebruik. Kristalle en daar was die hoop vir my gewees, ek het die hoop in dit gevind, want ek wil nie myself gewees het, want ek kan nie geglo
dat ek op hierdie aarde geskep is, maar daar is die hoop vir my nie. En ek het nog nooit so gelukkig gevoel soos ek nou voel nie, op die projekkie. En ek bid nog elke dag vir die Here dat die Here moet die projek staande hou. En maak die saak of ek nou van die Weskaap is, of ek van Nieuweris is, maar die is nou my familie. So, baie dankie. Pasje Petrus Daniels. Oké. Stem ons een beetje hier. Ons het vrijdag is ons een beetje later dan ons gepij. Ek had een mannetje wat ek met my, wat ons samen in een groep is, ek had gesê, hulle koop vir my kos. Ja. Ek is hongerig, ek wil eet, is laat in die namiddag. En toe die mannetje gegaan, en hy die winkel toe gegaan, en hy teruggekom, en mannetje kom gesê, die winkel is toen. Ek heb hem kom, kijk ek hier die venster. My kop so hier die venster. Ja. Ek staan op twee pijpen. En ek vraag die man, hoe kom jy nie die kos wil op kop, jy kom sitte spelen hier, so man, die man, gesprek van die jongens. Ja. Gesprek, toe slaan ek net so tien in die rij, daar sê die rij, pauw. Nou, toe sê ek die hostel op, toe sê ek die hostel op, is die er opzichter waar we zijn. Wiedia, toe sê ek voor Wiedia, dit het nou gebeur. Ek is bereid om die rij terug te koop, want ek is misschien, dit het misschien als pres gedoen, om iemand te moet slat, of ek is gebekleise met iemand, om, of iemand haar tien in gegooi. Ek was dit honger, en ek met kop was teer geweest in die venster. Ek had hoog gestaan op die pijpen, soos die winkel daar geweest, op die pijpen is ek gestaan. Toe slaat ek me so net, ek ben frustreerd, want ek is honger, ek vir die dag nog geëet, ek eet nie. En die gisternacht het ek ook nie geëet, ek is een mens wat baie moet eet, maar wanneer ek moet eet, dan wil ek eet. Maar Bosie, as ek kan inkom hier so, net, ek wil nou na by die mic praat, dat hy my ook kan hoor. Jy weet, die Engelse slim mense, hulle is so ander ding, so houding ontwerp, wat jy oopmaak, weet jy wat is dit? Een deur. Dan hoef jy deur een venster te klim nie. Maar hy was die kortste een geweest, want die muziek speel twee baan, en die nog kom te moet gaan. Maar dis kom het skade maak. Denk vir jouself. Denk vir jouself. Hallo, my mevrou Brerig was. Jy hoor nou mooi. Denk nou vir jouself, ons hier die plek by iemand anders. Nou hoor die mense, daar is ruite gebreek, en als wat sê hulle nou van ons? Nou sê hulle, o, dis die mense wat julle daar wil laat. En wat nee, het ons overige gesê? Nee, dat is die teenstaande nie. Ek het beklei daarvoor. Gaan by deure in. Dit vat jou 1 sekond of 2 sekondes langer. En dan gaan jy ordentlik kan eet. Maar jy okay? So moet nie een direkte gesprek gehad het. Nee, jy moet net direk praat. Jy sê Paul. Ja, en dan kyk so op hierdie ding, vader van genade. En daarom is hier gekregen. Dat onder camera te doen. Ja, ons wil het doen, dat hy dit mooi kan verstaan. Oké, Bosie. Rerig, ek gaan nie anders, maar ek het gesê, ek sal die reit, ek het die hostel opzichter, ek het ons baal aan nie gesê, hier so, sal die reit, sal ek terugkoop. En dan moet ek hem sê, ek kom in, kom sit. Dankie, Bosie. Goeiedag, my naam is Christopher Augustus Kriek. Ek is huidiglik die projekbestuurder op die site. Nee. Ek kon daar op laatstweek woensdag, het my lief my gevraag, wat is my droom? Ek het ook gesê, ek kan later terugkom naar hom toe. Nou, op die oomblik is ek bezig om my droom uit te leef. In die vorm van, is my helder gesê, is mense met die criminele records en al die goed. Ek is een van die ouders met criminele records. Nee. Ek het die Here gevraagd op een vroeger stadium, as ek kan standvastigheid in my leven kry, sal my leven kan verander. Nee. Verlede jaar maart maand is my tweeling gebore. Nee. Die enigste ou mens wat my ondersteun het die tyd, en daar is my helder, sy kan getuig, was Mr. Liebenberg. Nee, van maart maand af tot vandaag toe. En ek kan nie genoeg sê dankie nie. Ek verstaan die squarrels tussen ons as campleden. En ek verstaan ook julle allemaal is nie goed gesind met my nie. Nee, maar ek is jomde blij. Nee, as jy voel, ons kan nie voel doen gaan, is fijn met jou. Toch sê jomde blij. Nee, en dan sê ek, meneer Liebenberg, ek is aan vastgezet in my leven. Nee, alles as gevolg van jy en Desi. Nee, met die Here wat julle gebruik het om het te doen. Baie van ons ken nie my agtergrond nie. Baie sien my net hier as Kriek en ek wil nie van praat nie, ek ken nie dit nie. Maar hulle weet nie waar jy gekom het om te kom waar ek vandag is. So ek is hier en ek sê weer om te bly. So daarmee liever weer van my wegzaag as ek nie meer hier. Maar ek sal steeds terugkom, want ek is so'n mens. En dan sê ek, ons gaan een pilot project loods. En dat was respect tussen ek en my Liebenberg verlede week woensdag. Nee, waar ons die campse diggers gebruik om die diamanten op soek, waar die mijn nie krijg nie. Want die mijn soek tonne,
Ons soek diamante. Ons soek hier gemorsie. Ons soek hier die grys wat die myn vat hier. Die myn vat hier wat ons soek hier. So dit, die projek wat af gaan skop is 'n 10-man projek tydelik. Ek sê tydelik is waar Bucks sy 10 mense gaan gebruik om op die bedrock te prospekteer met die kem om dan diamante kry vir die kem sowel as vir die myn. So dit gaan 'n 50-50 proses wees vanaf die myn se kant na die kem se kant toe. So huidiglik as ons nog besig om te sif vir die regte kandidaat. So indien die kems teamleader het kandidaat gekry het wat 10 of 20 is, huidiglik 20, dan gaan die projek aangaan. Maar op die oomblik as ons op die sif proses, want dit help jy vat enige mens om na sy loop kykie. As 'n stuk aarde. Die myn sal die hele aarde kan myn nie. Hy sal iewers moet hulp kry en al waar sy hulp vandaan kom is van die mense af. Wat die aarde beter herken as die myn homself. So ek hoop ter harte en dis 'n concern van Ms. Liebenberg af. Ek hoop ter harte dat indien jy die geleentheid kry. Ek het myne gegryp. Baie like dit. Nee, so gryp jou nog. As jy moet uitgaan om diamante soek, gaan uit om diamante soek. Maar gaan uit om diamante soek vir tot voordeel van die projek. Moenie uitgaan en vat nie. Want as jy gaan vat, nee, dan is die probleem, jy vat by jou next mens. So met al die vertroue wat Meluberg nou so pas geplaas het in die kem, deur om die myn oop te maak en te sê dat gaan prospek. Nee, sal ek baie graag wil hê ons moet dit vat en sy gesig en teruggooi nie. So ek sê weer, ons het issues. Maar dis verbygaande goed. As jy met 'n graad loop, is ook fyn. Dis ook verbygaan. So ek sê gebruik die geleentheid van die pilot projek wanneer hulle gaan afskop. Hopelik binne die volgende 2 dae of miskien as alles gesreg is, dan gaan Bucks kommunikeer met ons. Dan gaan dinge gebeur. Maar heidaglik sê ek, ja, mense, die projek kom nou van die ou NPC hiervan. En as julle weet hoe koppe gestamp was van die ou NPC af met my Liebenberg en sy team om hier te kom. Mense, moet jy ligtelik opneem nie. Daar is om Shane, Arno, Esmeralda. Ons is heiliglik die al mense van die kem, van die ou NPC, wat nog staande geblei het. En Andre Crew. Oké, okay, waar is jy? Is jy iewers hier? En Andre Crew. As al mense wat staande geblei het, nee, wat vashou, vasklou aan die visie, wat uitgesit was. En so ek glo dat die visie wat daar is, nee, sal nie stop by R250. En ek sê ook, soos ek al die mense sê, is, ek pay jy salaris, ja. Maar ek moet ook my salaris kampeer vanaf 1 Junie of van waaraf tot by die next 1 Junie. Verstaan? Jy kry R250 elke week. So as jy by my kaar sit, kry jy ook 'n salaris basis. So jy moet jou nou so manhandle tot jy hom kan kry. So wat ek beweer sê is, dat die R250 moet jy sien as 'n verligting nie. Want baie sê as jy nie nodig nie, maar ons klomp het hom nodig. Ek verstaan soms die sê jy soek hier R250 as 'n kommissie. Of jy soek jou diamantse geld. Maar as die man se waarde of se prys geval het, dan vraag ek myself waar staan ons? Wil jy liever bevolk word, dier my Liebenberg soos sê, of ga jy maar wacht tot die goede ring kom? Dis 'n vraag wat jy self moet vraag. Ga jy vertrouwen in my Liebenberg sit soos hy jou, syne en jou insit? Of hoe gaan ons maak? Ek sê weer, wie sal soveel moedjes doen om 'n blou dakkies te huur vir manet mense? Wie sal soveel moedjes doen om kos te verskaf, om 'n TV te koop, om wifi in te sit? Wat er mens doen dit? Jy kan nou, ons kan nou nie baie, ons kan nou nie bekost op ons eie huise nie. Maar ons streef daarna. Verstaan? So hopelik met die visie wat met Liebenberg had, gaan dinge vir ons gebeur. So wat ek sê is, klou vas in dit wat ons het. As die, ek verstaan, ons allemaal blijf die pilot project, Bucks. Ons sien allemaal daarna. Ons allemaal kan nou nie eens waag, ons wil jou al vloek en skel en goed, van jy is te stadig. Wat is die name? Alles. Jy is te stadig, dis die ding. Maar soos ek sê is, sodra Bucks die name kry, klink het vir my, kan ons begin. Yes. So ons hou vast en ons glo dat die man wat uitgesit word, 'n beter job gaan doen as ons hier op die oomblik. Dankie, meneer Van Berg. Dankie. Waardeer. Waardeer, maat. Baie, dankie. Ja, ek is Kasper Steenkamp van Superfontein. Ek is die oom van die
pa by sy kinders omgekom het in die brand. En ek moet sê is dat ek het die nie skokken zaterdagochtend gekry by die blauwdakies. Toe ek op my bed sit en my sister sy kind net daar kom instorm in my kamer en my sê Kassie, om Pidoni, my broer, Berrit is pa het gesê, ons moet allemaal onmiddellik huis toe kom. Tosie sy kinders het uitgebrand. En ek het hem nog gevraagd, wat praat jy jong? Hy het net vir my gesê, dat, kom, jy staan die bak hier buiten. Ek het net so opgespring en sonder kleren net my kamer toegesluit en is het weer so wat van tuin toe. En het is voor die eerste wat ek my broer so in tranen gesien het. En ek was daar bij sy huis geweest en nie een van ons het geweet wat om hem probeer te sê nie. Hy het net gesê, al drie is dood. En uit in een stadium daar woorde geuiter wat ek my ook zelf gesê het, maar Donnie is die een wat zo praat nie maar. En ek het het verstaan, want wanneer jy iets gebeloven word, of jy het gepraat oor iets, want Donnie het in die stadium gepraat van ons het hoeveel kere gevraagd sit een paar brandkrane in Soebatsfontein vir die municipaliteit. En bij hulle was het maar net een klein dorpje, hoekom sal ons brandkrane nodig het? En dan sê ek nie die brandkrane, die water wat daar beskikbaar was, sou die kinders gered het nie. Maar wat ek wel kan sê, dat die kinders sou, sy lichame sou nie so geskend gewees het nie. Want die water sou, as die water beskikbaar was, sou die brand betijds gekeer het. Nou, en deur dit het ek geleer is dat wanneer jy iets aangaan, of wanneer jy even een project loods, en jy doen beloftes aan mense, en jy beloof mense dit, dan kom jy dit na. En wanneer jy vir wie gebeloof is, dat jy moet in volle jou samenwerking gee, om die project of die belofte, wat daar gemaakt is, aan jou mondelik te maak. En wat die begrafenis naweek kan betref, is dat dit was haarseer. Die hele naweek was haarseer, die hele 2 weke was haarseer vir ons hele familie. En vir Soebatsfonteinse gemeenskap. En alles het goed afgeloop. En ons dankie vader daarvoor is dat. En die dametje is dat gister nog terug Springbok toe wees. Maar toe hulle by Springbok Hospitaal sê dat sy is ontslaan. Toe moest my broer weer departement gezondheid toe gaan. En daarop vraag hoe kan hulle haar ontslaan. Want die brandwonde is nog rauw aan haar en toe het hulle verwijs naar Garries toe. Sy is nog thans in Garries, soos Verity gesê het. Sal sy nog vir 2 weke bly, minimum. Het kan langer wees totdat die, want haar linkerarm is redelijk beskadig. Wat die project aan betreft, ek wil net graag is dat, kiek het ons nou in een deel geantwoord van die diamantgelde, voor die prijse. Maar nou wil ek weet of daar nie een of ander manier is nie. Wat me leer Liebenberg in sy span kan aanwerk om ons ten minste een minimale bedrag voorskot op ons diamante te gee wat is al ingesameld het vanaf april maand tot en met nou juni maand. Ek meen is 3 maanden. En ons het, baie van ons het groter behoeftes is net die 250 rand. Dan sê ek nie, ek waardeer nie dit wat hy doen nie. Of ek waardeer nie die werk of die blijplek wat hy betaal vir my nie. Maar ek meen, dink daaraan. En dan begin, ek is blij vir die volgende project wat afkom met die 10 mense wat uitgaan, want die productie hier rondom ons begint nou vir ons as mense wat met die handen werk. Je weet, is dat ons het hier mijn productie wat ons lever, maar 2-3 diamanten vir die dag is vir ons genoeg. Maar nou begin het te gaan na sommige mense kry hem al ook voor 1 week nie meer. He. So ek is blij vir dat ons kan verder uitbuik naar die mijn toe en vir ons mense by project, dankie dat ek saam met julle werk, dankie dat ek lekker werk saam met julle, dankie dat julle my so verdra en dankie dat julle my ook aan die blauwdakies verdra waar ek somtijds weer in een ander level is. Maar
Ek is bly julle verstaan my. Dankie. Nee, nee. Dankie. Cynthia van Poort. Cynthia. Sy man Kelvin is nou net oorlede. So 'n paar minute gelede. Ons het nou net die boodskap gekry. En die wat nou die Poort en Scotia een ken, ons is baie lief vir Cynthia. Ons kom nou al 'n lang pad saam met hulle. Cynthia, ja. En ons kom 'n lang pad al saam met hulle daarso. So as ons koppe net 'n oomblik kan buig in ter nagedagtes vir hulle se familie. Dankie. Die tweede gedeelte hoekom ek wil praat is die kamp projek. Ons kom na hulle hele ruk van November maand af, middel November. En MPC, die ou MPC lede, ek dink Esmerelle het dit baie mooi vasgevat. Ons het baie moeilik gegaan in die begin. En nou meneer Liebenberg het 'n droom, 'n visie, en dan kry hy mense soos ons om dit 'n werklikheid te maak. En dis hoekom ons betaal word. En dis hoekom ons moet kyk van waar ons begin en waartoe ons beweeg. En nie een persoon op hierdie projek is belangriker as iemand anders nie. Ja, ons het teamleaders, ons moet struktuur aan het. Ja, ons het 'n 3&A appointed site manager, Kriek. Ons moet struktuur hê om veilig en normaalweg vorentoe kan gaan. Maar ons moet besef ook ons word nou weer saamgegooi in abnormale omstandighede. Skielik moet ons in 'n hostel almal saam bly. Toe ons zamas was, het ons gejaag, by 'n plek gekom, almal een doel gehad, kry soveel grys as moontlik, op jou kar, kyk of hy skeer toe kom, kyk of die polis kom, weg terug na jou huis toe, gesort jou goed uit. Hierso werk het totaal anderste. Hier is heeltemal strukture. En nou moet jy kom en op 'n naweek moet jy kom en sê, okay, daar is nie werk nie, ons kan nie werk as gevolg van die dag van die week wat dit is, of as gevolg van ons systeem waar jy werk op die oomblik nie, en jy is by die hostel. So wat gebeur? Hier is van die jonges wat die ouer generasie irriteer. Hier is van die jong mense, van die ander mense wat nie dink aan ander mense wat saam te lewe. En ek het nie vir Baas Bossie. Ek het nie vir Bossie probeer uithaal om hom te verneder nie. Ek wil gehoor het dat julle die komiese gedeelte hoor. Hoekom die ruit gebreek het? Hoekom sy renasie was om die ruit gebreek het? Want ek wil hê julle moet ook die ander kant van die ek wil amper sê van die hand kan sien, om te sê, daar is 'n gemeenskap wat na ons kyk, en sê, maar jylle hier het by die gemeenskap, of by 'n spesifieke eienaar. Dan gaan hulle sê, maar jylle doen dit, of jylle doen dit, of doen dit. En dis nie wat ons wil hê nie. Ons het van die begin af gesê, dis belangrik, ek het gesê, die gemeenskap was baie teen die projek gewees, en weet jy, 90% van die Koinas gemeenskap het gedraai vir die projek. Van die mense kom na my toe en sê vir my, Enrico, yes, ons het nie probleme met die mense nie. Regtig waar, ons kan sien geld kom in na ons besighede toe. Regtig, die mense is aangenaam om mee te werk. En dit maak my trots. En ek is hier op die grond saam met julle. Dit maak meneer Liebenberg trots, want hy kry terugvoering van ons af. Gaan dit vorentoe nog 'n maklike pad is? Nee. Tot en met ons heeltemal gemagrisineer is, tot ons alles uit ons behoeftes, hier is 'n volgende droom, om te sê, kom ons kry, ons gaan prospek, kom ons kom op die bedrocks, ons gaan kyk wat aangaan. Wie ouens soos ek, soos Bucks moet inkom, nou moet ons gaan kyk, wat sê die legal obligasie daarvan, hoe kan ons dit struktureer kry, laat die droom 'n werklikheid kan word. En ons sal maniere vind, dis kom ons betaling kry, dis kom ons aangestel is in hierdie type posisies. En ek wil weer terugkom, en ek wil baie ernstig met baie van julle praat. Respekteer die mense wat saam met julle in blou dakkies bly ook. Ek het gesien daar's 'n massiewe groot TV, dit sal opkom, ek sal nou my reëlings tref, ek sal môre gaan kyk, die ou wat die skottelinstallering maak, het ek klaar gesê, moet reg staan vir my, laat ons die TV en die goed inkry. Dan sal ons nou die internet, wat nou die volgende projek is, sal ons daar ook onmiddellik laat gebeur. Want dit is die klein goedjies wat ons aan die gang gaan kry. Ons gaan die 3 satelliet internetskotteltjies hê wat die meeste mense kan voer. So party blokke gaan op 1 satellietskotteltjie werk, ander gaan op die volgende werk. Laat ons nie 1 satellietskotteltjie oorlaai nie, dat ons gemiddelde spoed kan kry vir almal.
En dan sal ons sien hoe dit werk. En as in die praktijk werk, het ons 'n 4de en 'n 5de moet nodig en dan sal ons aanpassing moet maak. Maar asseblief, as ons dit maak, is dit nou nie om verkeerig goed te doen. Dis om communicatie met jou mense te kry wat nie is nie. Moenie nou gaan en heel dag flieks aflaai nie. Moenie nou gaan en heel dag op sites aangaan nie. Want dit beteken net, ons gaan te veel op die netwerk wees, ons gaan die netwerk so stadig maak, dat ons nie kan doen wat die doel is daarmee nie. As ons musiek speel, dis op naweke, ons allemaal is groot mense. Hier is nie kinders tussen ons nie. Ons allemaal is groot mense. Dink aan die mense wat saam met julle bly ook. Dink aan die ander mense wat ook daar wees. En ek sê nie, ons moet regtig waar nooit pret hê nie. Ons is hier om pret te hê ook. Ons is uit ons gemakzone van ons eie huis uit. Ons moet die sukses en die balans kry. Tussen die werk en die afwees in 'n hostel lewe en op vorentoe gaan. Maar ons moet nie dit verloor om ons menslikheid van ander mense te verloor nie. En ek gaan weet te sê, nie een is belangriker as die ander nie. Nie ek, of Kriek, of Arno, of die ou, of die ou. En ek het net vir Keizer gevra om te kom praat ook hierso. En hy was dadelik verboureerd gewees en sê, ek hou nie daarvan om te praat nie. Sê ek vir my, mense het gehoor van jou. Die mense het was op Facebook toe die jou aanstelling gebeur het. Die mense wil weet wat het van jou geword. Daar is nog steeds menslikheid in ons mense. Daar is nog hoop. So elkeen van julle, en ek sê weer, Esmeralda vat dit altyd vir my mooi saam. Waar was ons gewees? Waar is ons nou? Ja, ons is nie dit nie, maar ons klim stadig nog steeds. Ons gaan stadig nog vorentoe. So loei dan van my kant af, vir wat jy insit by hierdie mense, ek dink nie hulle besef elke dag nie. Ek wat betrokke is by die goed en hoe dit gebeur, weet het. En ek sien en hoe jy agteroor buig vir hulle. En ek wil net hê, daar is nie nog iemand wat dit vir julle sal doen nie. Waardeer dit. Ek praat met tweede ookie wat ons aangestel het by die screen. Waar is hy? Ons screen operator van Port. Wat vir die my nou werk? Conway. Ek praat met Conway net nou daarso. Hy sê vir my, Enrico, weet jy wat, daar is nie een dag wat ek nie opgewonde is om by die werk te kom nie. Hy sê, daar is nie een dag wat het nie vir my lekker is nie. En as ek met sy supervisors praat, of ek praat met sy manager, dan sê hy vir my, blikskottel, kryf my nog so iemand. As ons mense kort, en hy was die tweede ou wat ons uit die project, wat gaan het na die myn toe. Ons staan op 11 op hierdie stadium, voltyds employees van die myn. En nog nie een van hulle het my een dag vir ons teleurgestel nie. Nog nie een het iemand gesê, weet jy wat, laat hy man liewers gaan. Almal van hulle. En dit is belangrik. Dit is belangrik wanneer mense kans kry. Die voorbeeld wat ek vir Conway ook gee, is asof sy verstand vir my soos 'n spons is. Hy wil net opneem, hy wil net nog water, hy wil net nog opneem. Sodra hy vir ons iets leer om bietjie iets by, dan wil hy net nog hê, en hy wil net nog hê. Hy wil net groei in homself. En weet julle hoe lekker is dit om dit te sien? Weet julle wat se verskil maak dit? Om dit te kan sien. Ja, ek beklei baie keer moet julle, en ek is baie keer ongelukkig as ek 'n sigaretboksie kry, want ek wil dit nie sien nie. Ek wil die perfeksionistiese gedeelte van julle kry. Ek wil vir die wêreld wys, kyk hoe perfek kan hulle wees. En dis nie 'n aansit perfectionisme, dit is 'n gewoonte, dis die manier. Ek wil julle gaan showcase in elke muur wat ek julle kan uitdruk, teen elke ding wat ons kan skree, sê, kyk, dis wat ons gedoen het. Dit is wat ons as 'n team saam gekry het, wat ons saam gedoen het, en wat ons saam achieve het. Ok, ek praat nou baie, so, sterkte vir julle, al ons liefde, en ja, ons het even 'n golfspeler ook, ek hoop hy speel nog by Blou Dakkies Golf, hy het my tot in die Kaap laat gaan golfballe soek, tweedehandse golfballe, hy speel golf, maar hy het nie golfballe gehad nie, so hopelik kon hy al bietjie geoefen het, maar so van my kant af dankie, julle sien ek kom minder hier so, ek is vir Kriek hier so, ek wil verantwoordelikheid op Kriek af gee, ek wil hê Kriek moet besef wat hulle moet doen, ek wil hê julle moet gel as 'n team, julle sien ek meng nie in as daar iets gebeur by Blou Dakkies nie, en as mense wat klaar nie, ek wil hê julle moet dit self onder julle kan uitsorteer. As dit buite beheer raak en obviously dan sal ons inmeng, maar ek wil nie, want dit gaan vir my voel of ek moet kant kies, en dis nie waarvoor ek hier is nie. So sterkte,
Kriek met die team. Ons sal praat daaroor, ons sal kyk wat ons kan doen en ek weet ons sal sukses behaal daarmee. So kies net die 10 mense wat jy kies. Kies mense met experience. Kies mense wat die beste gaan wees. Nie mense wat kader employment is nie. Kies mense wat ons weet wat sukses vir hierdie gaan wees. Kies mense wat integriteit gaan hê om te weet as hulle enigiets daar vat, vat hulle van hulle medemens weg en hulle sink hulle eie projek. Baie dankie. Nou toe almal, ek is Elizabeth Brand van Port Nollet. Ek wil ook net agtermiddag dankie sê vir Louis en Tessie. Almal op die bestuur, want elkeen het 'n deeltjie by. En almal wat ons medewerkers is, wil ek net vanmiddag dankie sê. Weet, dis 'n voorreg vir my. Ek is nou al 61 gekraak, 62 jaar oud. Maar die Here het my geleentheid gegee, 'n genade kans gegee om hier te kan wees. Om te kan werk hier op hierdie project. Weet, ek sit nou hier, ek voel so skuldig, ek dink, dis altyd so makkelijk om te vraag. Maar dis baie moeilik om terug te dink en te sê dankie. Want ek het eindelijk met Louis in die stadium gebeklei oor, dat hulle moet kyk na ons wat so sikkel gekom het. Louis, steek jou hand uit, vat ons jou hand. Nou ek weet nie of Louis voel ons het sy hand gevat nie, maar ek dink as hy so bietjie rondkyk, want toe ons hier kom, toe is hier niks. Hier was absoluut niks. Ons het so gebeklei by checkpoint, want ons wil op die main wees. Ons het nie gekom om daar te kom omdraai in die hostel te leen nie. Toe Tenrique ons gelat inkom, toe moet ons hier boete in hierdie hoop kom leen. Want hier was niks. Nou ek is trots as ek kyk en ek sien hoe ver het ons gekom. Ons het hierdie project gemaakt wat hy is. So ons moet trots verder voer en toe vat. En ek sal ek het gehoor, hulle sê, hulle raak jy ook 80 en jy kan nog werk en jy is nog gezond, dan kan jy nog hier op die project wees. Nou ek weet nie, sal ek 80 haal nie, maar ek hoop ek haal 80, want ek kan nie so van November af gesikkel het en piekie bygekom het en piekie ons het ver gekom, mense, as ons dink waar ons was, ons het baie ver gekom. So ons moet dankbaar wees en dankie sê vir die Here. Eerste plek moet ons vir die Here baie dankie sê en die tweede plek moet ons vir Louis baie dankie sê en vir Desi. Nooit vir Desi uitlosie, want dis die ribbeen van die man, dis sy asemhalingsplek. So, ons moet altyd vir haar ook dankie sê, vir haar altyd dier onthou. Dierbaar is, want as sy die dag besluit, nee, dan weet ek jy, dat sal Louis ook sê nee, want hy is baie oor sy vrou. Maar nou, ons het ver gekom, ons is daar, ons is al klaar daar waar ons wil wees, want ons is al die project, watse pilot, is al klaar al uitgestuur, ons sien hem al waar werk hulle, en ons sien al hoe rij die lorries, om ons vragte hier deur te vat, en ons prospek al daar langs waar ons wil gewees het. Dis een dieker sy werk om sy hand in die grond en sy sê, dit kan nou, maar hulle kan die securities kan ons 130 keer sê, jy mag jy in die grond vat, dis een dieker sy werk om in die grond te vat. Hy wil in die grond wees, hy is soos een mol, hy wil daar in die grond wees. So ons moet gelos word, laat ons in die grond ingaan, dan sal daar beter resultate wees. Desi, lach nou baie lekker. Hier was mense wat geloop het, omdat hulle gesê het, een dieker. As die iemand wat met een sakketje kom staan en bedel voor een classifier, en dan vat hy die bietjie grond in een sakketje, en hy loop gooi om dier die cheek, en dan moet hy nou die grondjes was, hy is nou een dieger. As jy praat van een dieger, dan praat jy van een man wat een pen vat, en een mens wat in die grond werk, dis een dieger. En hy sommer gebesluit, hy loop, want hy wil nie hier ten die hoop vastkijkie. Het hy maar liever sir, maar loop, een dieger is een ding wat wil nie veel wees, hy wil self kyk. Kyk, dis in ons natuur, om rond te trek, en om te krap, en om te plant, en om sulke goed te doen. Dis het eindelijk in ons natuur, ons is so gebore, ons het so groot geraak, ons ouders is dood, hulle die wereld vol getrek, achter hulle sy vee aan, en hulle het wat als geloop en maak, en so het ons geloop en krap. Ons ouders is al dood, wat geloop en krap, en geloop en plant, en ons is die veldse mense, ons is die grondse mense, en als jy ook 130 keer wil te kere gaan, daar sal altyd diegers op die veld wees. So ons wat hier so is, ons is hier om te werk. Dit help ook nou nie, ons is nou hier, en daar is een ding wat ons moet besef, dat die Khoisan volk is nogal nie so'n oneerlijke volkie.
Toe Khoisan volk is mense wat as hulle net wil hulle terugsit op hulle se tradisies en soos hulle groot geraak het, dis hulle geheel sien, dis mense met respek. Dit is mense met kultuur, dit is mense met kerklike agtergrond, dit is mense wat se ouers hulle met die Bybel groot gemaak het. Hulle het self hierdie ou moderne lewe gekom aanvat en geloop en optroewel soos hulle hier optroewel. Maar die Khoisan volk is 'n Ubuntu volk wat geglo het aan die jy bring jou bordjie kos, dan gee ek vir hom 'n aardappel, dan gee jy ene weer 'n bietjie boontjies vir Daurie ene, en so het ons gelewe. Ons het so en so tyd groot geraak. Vandag is die mense in 'n baie selfsugtige situasie, elkeen is vir homself, maar ek glo dat hierdie projek kan ons nog nader na mekaar toe bring, kan weer die ding terugsit tussen ons. Al wat ons moet terugkry is respek. Dis al. Net die respek, dan kan ons baie ver gaan as ons respek het onder mekaar en mekaar respekteer en ons leiers respekteer en ons leiers respekteer vir ons en ons leiers het 'n manier hoe moet ons te praat en die leiers het 'n manier om te luister wat word gesê en ons as werkers moet luister wat word gesê. Dis net respek. Jy kan hom vat van hoek tot kant. Die ene moet so maak en die ander moet so maak, maar as respek ontbreek, dan is daar niks oor nie. So daar gaan ons sal hier vorentoe gaan die mense, dis net respek, ons moet net mekaar respekteer. O, jene, ek is al hier daar ander kant daar by Absa en ek is by Somna soek Louis en ja nee ek dik so waar is my mama, ek dik en julle kyk hier my ouderdomie, want ek hou nie van 'n mens wat as het gesê word oor dat sy ID boek sê hy 60, daar is nou 'n ou pensionaris en hy is nou 'n ou groot mens en hy's wat, nee man, ek wil 80 wees, dan ek nog hier oor die pad spring. So julle moet werk, want ek wil diamante hê, want ek het nie hier gekom nie. Louis, ons baklei nie oor jou geld nie, ons is nie ondankbaar nie, ons is baie dankbaar dat jy vir ons so help. Maar as ons sê, ons soek die Louis se geld die. Ons het gekom om te kom werk, man. Ons soek diamante, man. Ons wil nie elke dag bedelbriefetjies skryf en staan en huil, omdat ons soek geld en ons is honger en wat. Nee! Ons het gekom om diamante uit te haal. So hierdie asfaltklontjies wat hier, ons, en nog 'n ding, Louis, ons dis mis nie so ernstig hierdie hoopie. Yeah. Maar die asfaltklontjies wat ons dis weer al gekry het, nee, man, is nie wat ons gekom soek het nie. Yeah. So, ek sê dankie vir almal op die projek wat vir my ook verdra. En dankie vir, ek onthou nou, iemand het op Facebook gesê, ek sien haar nou sy gesig, iemand het op Facebook gesê, weet julle hoekom 'n mens so baie praat wat alleen bly? As omdat hy weet, hy praat weer môre eers, kry weer mense om mee te praat. So as ek die kans kry, dan loop ek, want ek bly mis alleen. Nou toe, mense, goeie naand, en ek is bly vir Louis se visie, en ons vat die visie saam vorentoe, ons almal wat hier so is, ja. Net die, ja, nou maar oké, okay, ja. Hier is zo al maar gewassen, pennetje af. Gewassen, pennetje af. Dank je, dank je. Wil je praat? Ik wil ook hier zo. Ik wil zo iets kleinkjes. Ik wil net zo iets. Net zo iets kleinkjes wil ik hier. Ja, natuurlijk. Ik hoop je gaan lang wezen. Ja, nou maar. Als jullie mij kunnen horen, vrienden, mensen, als jullie mij kunnen horen. Ek was so op my beurt. So op my beurt wil ek vir Louwie en vir Dessie. Ons wil julle groet vandag, of ek wil julle groet. En Rico sien ek nou nie daar nie, en die ander werkers. Kriek, ek wil vir Kriek ook sê, hou vas my broer. Soos jy hier net ons aangemoedig het, hou vas my broer, daar wat jy het. Ek het seker nie veel woorde wat ek wil sê nie, miskien wil ek 'n grap vertel, of iets wat soos 'n grap my voorgekom het 'n paar jaar terug. Ja, Louwie toe ook so pas getroud was, toen ik werk gekry daar in Babie by die kopermyn. En toen was ik maar nog een beetje wild, man, sien, ek is pas getrouwd. En, je weet, oe is nog op die rechte plek hier. En, also, jammer, mijn dochter zit nou hier achter mij, maar sy me nou maar oortjes toedruk. Maar je weet, daar gebeur iets, mensen, daar gebeur toe iets daar. Je weet, ek is een dag is ek baie omgekrap daar. En toe drie skofte gewerk, dag, namiddag en naskof. En een ander oom, Willem, vraag van mij, van die never, wat gaan nou aan? Wat gaan nou aan, my kind? Ek sê aan Willem, ek is nie lekker, jammer vir wat is jy nie lekker nie? Maar toe sit nou, daar gaan nou na tea time se kan, ons is sommer iets, ons nou nie. In die theekamer, ons gaan nou broodje eet, en die manne wat vleis het, eet ons nou vleis, en die wat tea, drink of koffie, die drink nou en so. Van die never, maar ek wil daar maar jy my vertel, man, vertel vir hom Willem wat aangaan. En ja, en om Willem, Nou raas,
Hey man, ja, die handen wil je meer lekker vat. Je zal ouwe handen. Als ouwe handen maar hulle vat, diamant vat, hy nou zo waar, weet jy. Je zal je geloof nie. Nou wil ik voor jullie sê, mense, toets ons nou daar in die theekamer, sê om die oom Willem nou vir my vernever. Koel nou net een beetje af, my kind. En vertel vir oom Willem wat het gebeur. Nou ja, die oom het ook seker nou maar sy manier gehad om my nou een beetje af te koel. Nou moet je vir oom Willem rust vertel, maar kalm, wees net kalm, wees kalm. Ek probeer dit om kalm wees. Oom Willem, die boer het in my gevloek. O, die boer jou gevloek. Ja, oom Willem, vanever, hoe het die boer vir jou gevloek? Ek sê oom Willem, hy is nou jammer vir die kinderkies, maar. Oom Willem, die boer moet in my fokken nie. En die oom loer my daarom so half so. Oom kyk my nou nie meer, die oom loer my so half so. En die oom sê, vanever, is jy getrouwd? Ja, oom Willem. Vanever, hoe lang is jy getrouwd? Oom Willem, ek is nog een jaar getrouwd hier. Vanever, kijk, kan misschien nou die werk losie. My kind, hoor wat oom Willem jou vandaag vertel. As jy nou met die sak daar aankom en die vrou sien, hoe kom jy nou met die sak aan? Hoe gaan die vrou nou voel? Vanever, jy het mis nou die vrou gebelieg. Ander aan ten oomse kind, as jy mis nou gebelieg, laat jy sal so getrouw achter haar kyk. Nou ja, dit is nou oom, groot man wat mis nou praat. Toe sê die oom vir my, vanever, hoor wat oom Willem jou vandaag sê. Die boer het nie gevloek nie. Hy het net boerentaal gepraat. Nou, lieve luisteraar, my broer en my sister, mense van die Kamer Project. Ek wil net so kortliks wil ek net by u kom. Ek is van die manne, hoekom ek my sak nou daar gevat het. Ek is van die manne, wat my sak baie gauw gevat het, Louis, by die werkplek. Louis, as ek vir jou, kom ek stel as sommer so. As ek vir jou gat vol geraak het, alles is my baas. Dan sê ek sommer, hey man, Louis, ben gauw toe heel man. En dan loop ek. Je weet, ek was van die manne gewees. Louis, maar, je weet, die oom wat ek nou van vertel het, is een oom. Van ons mens het baie zwak school gegaan. Ek het iets geleer, of ons, baie van ons, kan vandag sê, ons het iets geleer by die ou groot mense wat zwak school gegaan het. Ja. En omdat ek sê, ek is ook van die wat schou my sak gevat het en geloop het. Loe wie ons praat, betekie, dan praat ons s'nachts goed van jou. Ek is so'n man. Ja, ons praat, betekie, dan praat ons s'nachts goed. Van jou of van Enrico of van die mense in jou span. Loe hier kom soms, dus hier kom hier verskrikkelijke goed uit ons tonge uit. Loe wie soms dan sê ons soms name, jylle is my diamant my goemsas. Jy en Enrico, Rico, jylle praat diezelfde ding. Ons praat so, somtijds, Louis. Somtijds sê is nie, maar jy en Enrico, wanneer jylle vergadering hou, jylle stel eers jylle sy agenda, en nou kom jylle, nou het jylle as skryfbord daar, nou kom skryf jylle goud die goed daar, op a bord daar met a koukiepie, en ons praat die goed, Louis. Die goed praat ons. Maar Louis, ek as een groot man, ek vraag vandag, dat ons allemaal eindelijk, nie net jylle nie ons ook, mense, ons moet vandag versigtig wees om net te praat. Elke ding wat hier op boord op jou tong kom, maar net te praat. Kom ons dink voordat ons praat. Kom ons dink voordat ons enige iets doen. Want Louis, as ek nou daar, achter die draai, of achter die bos, of achter die klip, jou ma, wat ek nie ken, die lelik gevloek het, en hier kom ek nou, maar nou hier so lang by jou kom staan, hoe voel ek nou, Louis? Wat ek vandag wil vraag, Louis, kom ons probeer allemaal saam, ons probeer allemaal saam, dat die klein goeikies raak later so groot soos een olifant, dat ons dit nie kan hanteer nie. Ek was nou vir omtrent amper 2 weke was ek by die huis, Louis. Dat by die kopermyn wat ek gewerk het, het ek met myn tering weggestap. Daar is geen medikasie of geen behandeling by die dokter vir myn tering nie. Jy moet jou net self oppas. Ek het nou vir die tyd hier het gevoel, my linkerlong begin een lol. Begin raak pijnlik. En dit is die stof wat ek in asem. Hierso, die werk kry. Ek moet nie meer hard werk. Ek het een operatie gehad. Kanker wat afgesnys in my dik derm. Ek moet nie zwaar goed optel nie. Ek moet nie meer hard werk. Ek kan liever een zwaar ding hoogvat en hem laag neersit. Maar werk vraag ons nie hoe oud jy is. Werk vraag nie of jy gezond is. Werk vraag nie of jy die zwaar ding kan optel. En dan wat ek wil nou sê, ek het nou teruggekom
Ik die dokter gezien, ik moest vandaag, die 25ste, moest ik vandaag dokter gezien het. Frits vraagt mij vanmorgen toen we mij weer zien. Van hiervoor, nu kom ik hier teruggekomen. Dan kom ik nou zeggen, ik moet vandaag de dokter gezien het. Toen zei ik, oh man, waar is Jan Rico? Toen zei ik, oh man, Jan Rico, als mijn mannen zijn zo bluf hier, dan vertellen we van die hek. Toen zei ik, oh man, die hekse story, had ik daar aan gedacht, voor die verpleegster gezegd, daar moet nog maar een ander datum voor mij eerst komen. Zie je? Ja. Je wil niet een hek zien. Ja, kijk. Die ding wat ik wil zeggen, Louis, is dat, kom eens los, niet die werk niet. Al zien ze ook iets is verkeerd hier. Louis, ik kan God kan voor mij gebruiken om een verandering hier te brengen. Ik had één dag hier, waar is nou aan, hier zo waar is nou staan, ik had één dag voor die mensen gezegd, dat God gaan groter dingen nog laat gebeuren hier. Of laat geschiet hier zo. Ik had één dag het God hier, wat is nou staan onder hier die groen dak. Je had God hier mij dit gekomen profiteren. En ik moet het vandaag zeggen. Ik had ook al gevoel. Ik kan maar lopen. Ik had over mensen gezegd. Ik krijg pensen, man. Ik is niet verleerd over die geld. Ik kan maar lopen. Maar dat is juist onze oude mannen wat maar moet blij. Louis, ik is een. Ik had hier op Bikim site project. Je ik. Als ik een 70, die team 27, als elke keer, als het net ik, wat oor, ik aanstaan kreeg, ik een verkrieg vraag, als elke keer die ik die oude man, wat maar nog hier blij, wat achter blij hier. Ik had mij, toen die kanker afgesneden met dik derm, toen ik mijn dik derm gedraaid hier, aan dat plastic zak voor 1 jaar en 4 maanden. Ik hoor een man net nog gepraat over die drugs en goed op. Ik is blauw bond van tattoos. Maar God had een manier gehad om met mij te komen praten. Hij heeft een ziekte gebruikt. Hij heeft mij kom krachteloos en machteloos dat hij mij gekomen zit op een ziekbed. Ik was voor 4,5 uur was ik in Kimberley Hospitaal, want hij die kanker afsneed. 4,5 uur was ik in die harte toen die kanker afgesneden. En toen ik daaruit kwam, toen ik voor 5 uur was ik ICU toe. Zo ik denk God heeft een plan, niet net met mij niet. Met ons allemaal hier zo. En dit wat ik vanmorgen kom horen hier zo. En dit wat ik vanmorgen kom zien het hier zo. Dat mensen, dat ons wordt toegelaten om ook te gaan bieden prospect. Wat ik net wil vragen mensen, kom ons respecteren elke geleentheid wat ons krijgt. Kom ons, hap niet te groot, zodat ons een verkeerde ding gaan doen. Nie. Laat ons niet iets gaan doen wat gaan terug gaan backfire naar Louis en naar Desi of naar die span toe of naar Kriek toe. Nie. En zoals Kriek daar staan, zoals wat Kriek daar staan, ik moet voor Kriek respecteren, zodat Kriek voor mij dan ook respecteert. Maar als ik niet voor Kriek respecteer, nie, dan hoeft Kriek me ook niet voor mij respecteren. En dan wil ik net zo kort, ik wil niet te lang praten, ik was een beetje kwaad eindelijk voor Enrico. Ja, ik was eindelijk kwaad voor Enrico. Ik heb op een stadium met Enrico gepraat over golfballetjes. Ze zei met zijn dochter speelt golf. En hij gaat voor mij die golfballetjes brengen. Hij toen die balletjes gebracht, maar weet je wat hij eerst gaat doen? Toen die golfballetjes gebracht, toen ik weer bij die huis, toen ik me afdaag. Toen ik nou niet hier. En iemand had hem gezegd met die ballen gee. Toen zei hij nee, hij gaat het zelf voor u omgeven. En toen hij kwam, toen hij die ballen voor mij gee. Zie je? Maar net daar had hij een fout gemaakt. Hij van die balletjes eerst gevat. En hij daar bij die checkpoint. Van die balletjes had hij daar gelopen los. Weet je wat nou gebeurt? Nou moet ook net, nou als ik niet zo moe gewerkt is, dan moet ik nou mijn hand daar naar een zakklub zetten. Dat is daar nou zeker een golfbal. Als ik die bal vat, dan moet ik nou hier in de donkere kamer op ingaan. Dan moet ik nou voor mijn poedelkaal op uittrekken voor kinders, man. Louis, dat is misschien recht, Louis. Ah. Ja. Louis, maar ik wil net zo laatst eens, Louis. Baie dankie. Ik wil net zo laatst eens. Baie dankie. Voor dit wat jij en Desi doen. Ja. Ik wil net zo kort. Ik wil net zo laatst eens. Ik nog eens eraan lees ik in 2 Kronieken. Wat Salomo. Salomo was zo voer. Hij was zo bevoerrecht. Dat Salomo lees ik gisteravond. Dat hij was zo bevoerrecht. Hij die voerrecht nog gehad. Om met God te praten. Hij bidt tot God. Maar hij had het gedaan zoals een gesprek wat hij voert met God. De bid voor zijn pa David, wat in die graf ligt. Weet Louis. Mooi. Weet het vandaag, jij en Desi. Moet niet slecht voelen. Om jullie soms, dan zien jullie misschien, maar kijk hoe dronken ze nou, maar het gezel is honger. Moet niet daar ook slecht voelen. Geef tot jullie zeer, jullie voelen, jullie krijgen zeer, Desi.
Jy moet gee dat jy voel die suur hier binne jou. Dit is die tyd wanneer God weer gaan terug gee in julle. Baie baie dankie. Wanneer die mense nou speech, dan praat hulle die mooi goed. En ons weet dat nie alles is mooi en lekker en reg nie. Ok, nou, ons kan nie nou alles meet en so aan nie. Wat ek graag wil doen is, ek wil by Bloudakkies uitkom, ek wil nog gaan hoor, hoe gaan dit met die vervoer, en weet nie wat alles, daar is een klomp goed, wat ons nog nie, ons het nie gaan meet vandag nie, André. Ons het ingestap en ons het dadelijk begin ry deur die myn. So ons het nie gemeet nie, baie keer bereik mens meer deur te beweeg. So dis wat ek in die stadium wil doen, ek wil beweeg, ek wil Bloudakkies gaan sien, ek wil Hondeklipaai gaan sien, ek wil die verblyf sien, daai tipe goed. Die TV is hier so, ons het hom kom aflaai, hy moet nou opgesit word, nee. So, wat hulle gevoel het, Enrico, op sommender wys, daar klompie goed gepraat, en as die hele bladsy geskryf waar ons werk, die gevoel is, ek kom hier naartoe, ek sê, daar moet sekere goed gebeur of so, en dan voel hulle, dit vat te lang dat het geïmplementeer word, ok? Onder andere het ons gepraat oor die TV, die wifi, dit weet ons nou, dit het ons nou, die water, wat hulle van tyd tot tyd nie het nie, hier ook nie, die toilette en so aan, so daar is goed wat vir hulle pla, en dan is daar mense wat sê, maar hulle het nou nie verblyf nie, hulle bly daar, hulle verblyf word nie betaal nie, en dan die hele kwestie van, ek het gevoel dat ons moet Bloudakkie sê en dan een ander plek, maar ons kan nie elkeen individueel nie, so dis, ons kan nie vir elke ouwe, ons noem het sy nikke en sy gieren, hy hou nou nie hiervan nie, ek dink die mense die voorbeeld gebruik van hy wil sy honde aanhou en omdat hy nie sy honde kan aanhou nie, wil hy nou op 'n ander plek gaan bly, dan verwag die mense en ons moet betaal. Daai goed moet ons baie duidelik maak, ek dink die kommunikasielyne is goed, maar ek dink het kan verbeter, sekere goed kan selfs op skrif geplaas word. Dan het ons ook gevoel, ons moet teruggaan, al is het net elke tweede week op 'n sondagmiddag vergadering, dat ons die ou klein goedjies wat optel met tyd om te kom, dat het aangespreek word. Dan die kwestie van 'n pilot project, natuurlijk die gevoel was, hey, ons wil allemaal inklim en so aan, en natuurlijk weet ons praktisch gesproke, kan jy nie net, want dan maak jy een natte boy van 'n plek, en nou begin nou tunnel, en dan is alweer probleme, en mense gaan dood, of daar is gezondheidsrisikos en so aan. So, die goed moet, en natuurlijk die koosprojek, ek verstaan dat die equipment wel gekoop is, of het is op pad en so aan. So, ek dink die gevoel is doodenvoudig, ons vat te lang met die implementering van goed. So, wat die pilotprojek aan betref, het ek weet, ons maak vir jou probleme dier goed te laat klink as wat makkelijk is. Maar wat die pilotprojek aan betref, sal ek graag wil sien dat ons baie, baie vinnig daar beweeg, dat mense voel hulle doen iets progressief, hulle help die myn, ons help hulle. Voorbeelde genoem van mense wat aan Noose kant begin, is dit nou Noose, wat is dit? Noobse kant, Noob. Ek dink nou aan Noose van Kommegas. Daai man, as hy eers in my kop is, dan weet ek ek het probleme. En so aan. So, die goed is natuurlijk nie so makkelijk om te implementeer. Het is vir my makkelijk om 'n ding net te sê en aan weg te loop, maar die implementering daarvan. En dan het ons van die vrouwenspan gepraat wat koos maak. Hulle moet tenminste eenmaal een dag oordentlike. Het julle vleis geëet allemaal vandag? Niks. So, ek dink dis die belangrike ding dat hulle tenminste een oordentlike eete. Dit weet ons. En ek weet nie hoe ver het nog is nie. Dat alles in plek kom nie. Maar ek dink vir hulle voel het van die projekte wat te lang kom te implementeer. Maar ek wil vir julle sê, dat baie van die initiatief moet van julle kant af ook kom. As jy sien een ou slip, jy weet, een vrou is moest geneig om net so terloops vir jou ding te sê. Maar as dit een groot ding, dan luister nie, jy is bezig om TV te kyk of so. Ek dink, ons is ook maar so, ons hoor het is belangrik, maar ons besef nie altyd hoe belangrik dit vir jou specifiek is nie. Dan, daar is een maandse demandgeld wat ons geskiep het, ek dink is R80,000 wat nog moet versprei word. Een keer, nie een maand nie. Volgend het ons verkoop, daar is van julle steentjies wat $10 een kraat gekry, daar is van het wat $125, ons sal vir julle die julle lys gee, dit is maar iets soos 26 kraat of so, ek het nou nie gekyk nie. En, maar die diamant geld sal ons nou inbetaal in die week, dat jy nog bietjie geld en natuurlijk jou week geld. Ek besef,
mense praat van dooie grond en so aan. Die hele doel van die 250 en die 350 was juist om hierdie tydperk wanneer ons nog sukkel. En hopelik nou, Enrico, is daar geleenthede waar hulle 'n bietjie vinniger kan grond kry en so aan. Jy weet beter as enige een van ons. Maar die behoefte is groot. Die armoede is groot. En party mense is beter af as ander. Maar hoe vinniger ons implementeer waar ons gebou en ons gesels, hoe beter vir almal van ons. Ek wil nie eintlik baie lang tyd spandeer nie. Ek wil nog beweeg. Ja, staan nou al lank. Jy wil sit. Ja, en ek sit so lekker. Enrico, miskien net 'n paar stukkies kommentaar daaroor en dan mense, dan gaan ons waai. Ek is nog hier steeds hier vir nog 'n week so. Louis, ek dink ook jy gaan antwoord en goed is baie eenvoudig eintlik. Kriek het ons aangestel om te help. Kriek het 'n komitee saamgestel en ons het hom gehelp waarvan Karin en van die mense is. Ons Marelle is juist vir die doel om te sê kom ons kry die goed by mekaar. Maar as te veel veranderings op dit wat gebeur, gaan vraai vir hulle help my. Ons maak 'n lys van almal wat wie slaap waar. Dan kom die mense en dan is hulle weer geskuif. Dan sê ons maak, ons het vir julle soveel beddens van Buffels Bank afgebring. Vir wie doen? Dan let die bank beddens hierso vir 2 maande. Hy kan nie uitdeel nie, want allemaal beklein moet om, en as mense wat nie ander beddens het, wat op matrasse slaap weer. So, dit is heel tyd onder mekaar, wat die ding nie oplos nie. En ek kan nie iets gee, wat ons nie weet nie. As ek het gee, moet ons weet, dit moet uitgeteken word, so toe, en iemand met verantwoordelikheid vir dit vat. Ons het een chef gehad wat hulle gekry het, hulle het gaan kyk en ons het gebaseer op die sekuriteitskoste wat ek gemaak het. Dan sê, kom ons vat dit as die basis wat ons kan gebruik. Die chef het gekom toe hy besluit, nie, hy wil nie na 'n paar dae mee wees nie. Nou het hulle iemand anders gekry, maar ons is steeds weer terug waar ons was. So elke keer gaan ons 1 tree vorentoe en 3 tree weer terug. En dit is nie dat Krikkel nie hulle werk doen nie, of Karin hulle doen nie hulle werk, of Esmeralda doen nie hulle werk nie, die mense ondersteun hulle nie. Ja, hulle het nou 'n komiteekie, die klein komiteekie van julle, daar is nou een van 4 van julle. So, die huiskomitee. Dit is amper so iets, ja. Hulle neem die besluit, yes. Okay. En die volgende gedeelte, as jy DSTV kry, moet jy contract kry. As jy Fox kry, of Vox kry, moet jy contract kry. Dis wat tyd vat. Hulle aanvaar jou nie, ek keer jou eerst goed, en dan 2-3 weke later kry, en hulle sê, okay, nou is jy goed gekeer, nou wil ons betaling sê, dan wil ons dit hê. So dit vat oor 'n tydperk periode. En dan naas jy betaal, dan kom die installasie tydperk ook nog, wanneer jou kan kom help en so. Dit vat baie langer as normaal. Die kombuis, die goed wat die blou dakkies moes gekoop het, is gekoop. Die probleem wat na die tyd gekom het ook, toe sê hulle, maar ons het kaste nodig in die kombuis ook, as ons goed daar wil sit. So ek is besig om te kyk, waar kan 'n kast uithaal om daar te gaan sit? Kan hy sluit, het hy 'n sekuriteitsdeur? Nee, nog niks sulke goed. Ons moet dit opsit, want die volgende ding is die TV gaan weg wees en so aan. So, die TV is seker nou nog hier of is hy? Hy is kar in die kantoor. Okay, so, sodra ek die satellietskottel kan opsit en die sekuriteitshek opsit, dan sal ek dit gaan installeer. Okay. Dit moet redelik vinnig aan te gaan. Die internet gaan nog 'n tydjie vat. Ja. Sodra ons dit nou die betaling gedoen het, dan gaan sê, okay, nou moet ek sien wanneer ek julle kan kom help hier. Okay. So, dis ongelukkig van buiten. Van Springbok af, ja. So, dan moet die technician kan sien wat hulle kan doen. Maar, en, solank hulle opdracht kry? Nee, hulle kry. Okay. Maar, dis kom sê, as hulle vir Kriek kan ondersteun, want Kriek sit by my en goed, en Karin, die komitee, en kom hulle na my toe, sê, okay, ons sê nou dit en dit uitgesorteer. Dan sê ek, okay, is reg, kom ons kry dit en dit reg. Okay. Dan verander het weer. So, ons kry nooit die kans om te sê, wat ons nou oor julle fonds gebring het, kom ons implementeer het. Dan sê ons, okay, die behuising het die NPC betaal tot en met februari maand. Toe het ons oorgevat, toe was het onder booi gewees, wat verskillende mense vir ty plekke geblei het. Ja, maar is dit nie meer so? Nee, ons het gestop. Toe sê ek, ek sal betaal wat het so is, ons moet terugbeweeg blou dakkies toe. Maar die NPRC hostel, ek dink daar is 8 of 16 mense wat nog daar bly. Dis, hoeveel bly nou nog? 12 van nog, maar daai hostel gaan vir ons belangrik raak going forward. Nee, ons betaal niks daar nie, is munisipale een, ons gee hulle net krag. So ons gee hulle R800, soos R400. Hulle is happy daarmee. Dis 'n blyplek vir hulle wat hulle wil wees. Hulle wil graag nie hier wees nie, hulle wil op hulle eie wees want hulle die see daar en dis nou 100 klip. 100 klip ja. Ek sal dit graag wil sien nie. Ons kan nou draai daar gaan maak en dan het ons by Boy wat nog 2 mense bly. Ons het die mense uit rooi dakkies uitgehaal, die laaste 7 wat daar was, is allemaal in blou dakkies ook. Ons kort nog 'n paar beddens.
Ja, wil jy water vir Louis gou kry? Iemand gou vir Louis water bring van die kar asseblief. So, sodra ons kan kry om te sê hoeveel beddens kort ons nog, dat ons dit kan kry, dat ons dit goed kan bestel. Het iemand ons, dit gedoen op die bedden? Dis wat hulle doen, maar elke keer verander het. Ja, hoe ver is julle met dit? Ja, ek het 17 gekom, 14 matrasse, 17 buis. Ja. Ons het nog 3 matrasse aan die kant by bou. Ja, maar dit wat ons weet. Ja. Kyk, en dis die opdrag aan Kriek geweest. Ons moet weet wie slaap in watter kamer, dat ons dit het. Wie te bed, wie nie bed nie. Dan moet jy dit vir ons bring, dan kan ons verder. Hoeveel is jylle nou by Blauw Dak? 70. Ek kom nou 66. Ja, ek wonder of jylle oor die 60 is. Ja. Betaal ons hier volgens die getal, mense? Nee, ek het 'n deal moet al gemaak, ek moes altyd 65 betaal. Toe het ek 40 gemaak, sluit in die kombuisgoed wat ons moes gedoen het ook. Maar alles en al saam, sy betaling sy goed, met die ander mense in die ander plek en goed toe, ons net so oor die 50 is. Nodig, ons het paar beddens en matrasse nog nodig, dis wat ons nodig het. Dan gaan ons ook 'n paar potte en panne nodig het, want dit kom nie saam in die koopmunt nie, en dan natuurlik 2 kosblikke vir elkeen. So dis die volgende goed wat ons gaan deursit en ook kry. Meneer Liebenberg, terwyl ons nou, ek wou nie eintlik iets sê nie, maar laat ek nou maar sê, nee, ek praat nie nou meer oor geld, ek praat nou ook goed wat geld bring. In die eerste plek dink ek hierdie initiatief wat u nou geneem het was die beste nog net. As ek kyk hoe die mense u afkraak hier op social media en al die goed, dit is die nodigie. Ons sit met die grond hierso. Ons sit met geld. Wanneer jy moet so ryk grond soos op Honderklebaai, Koinas, Kleinsee, Buffersbank, wherever sit, dan het jy nie nodig om jou soveel goed te laat sê nie. Ons kan die diamante uithaal en die diamante in geld omskep. So ek wil vir die wereld daar buite sê, indien jy nog 'n paar rand het, bring om, laat ons by mekaar staan en dat ons mekaar se lewens verbeter. Ek kan nie sien na 'n beter plan as die plan wat jy het nie. Bring jy jou geld, ons haal die diamante uit die grond uit en almal het 'n lewe. En as jy hom dat daarna ook nie wil bring, ons sal 'n manier kry om die diamante uit te haal en ons sal ons lewens verbeter. Vir julle, wat ek so lekker mee saamwerk en lekker strijdpartij daar, dankie, dat ons daarom nog kan strijd daar, oor sekere goed, belangrike goed. Daar is mense wat soggens opstaan en teen die son gaan sit en vanavond weer gaan slaap en morgenochtend maar net weer opstaan. Ons het 'n broodjie waarvoor ons werk, ons het kinders wat ons daar buiten kos gee en daarvoor wil ons vir jou dankie sê. Desi, vir jou sal ons nooit kan ophou dankie sê nie. Want jy is ons daarom maar soos waar is die oom wat gesê, wie net nog gesê, die antie, dis die asemhalingplek. Moen toch jy as daar een morgen kom wat meneer Liebenberg besluit uit genoeg gehad, dan sê jy vir hom, kyk hier, my man, ek skyn nou vir jou, jy kan nie die mense so los nie, asseblief. En, oh ja, laat ek maar eers die pui-story los. Dankie julle. Okay, ons het nou nie 10 name vir hierdie pilotproject, okay? Ek is klaar gereed, my compressor is gelaai, my goeder is gelaai, ek is reg, ek wag vir julle. So ek sê nou voor meneer Diemberg, die hef en die duis is in julle hande. Hierdie man is reg. So meneer oor een week sê, hy is nog nie daar nie, alright? Ek wag vir julle om met my te praat en dinge te doen. Ek en Rico is een span, ons is altyd saam, ons staan saam met mekaar en ons doen dinge saam. Ons is een span. Daar is een paar tiedang tankies, ons kan begin, ons kan ons equipment recht kry, ons kan ons classifier recht kry, ons kan ons tools recht kry, en daarna sal ek in huis sit, en ons kan beplan wat ons gaan doen met julle. Ons beplan daarvoor, en daarna gaan ons daarvoor. Alright, so jy hef ons aan julle hande.